Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Molweni bantwana. Vandag leer ons oor kleure. Is julle reg? Ja! Wat is die woord vir blou in isiXhosa? Zuba. Baie mooi. Zuba. En wat is die woord vir rooi in isiXhosa? Bombu. Dis reg, bomvu. En geel in isiXhosa? Mtubi. Baie mooi. Mtubi. En wat is die woord vir groen? Luhlaza. Dis reg, luhlaza. En pink in isiXhosa? Pinky. Dis 'n maklike een, pinkie. En wat is oranje in isiXhosa? Orange. Baie mooi, orangie. En nou ken julle die kleure in isiXhosa. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer. Isale kakuhle.